Ek wil nog van die dag as jy die ou wat die span in die regte aard is, misschien ook vir jou die span rond beheer oor die veld en die span in die beter ons in posisie te kry in die spaas te kry en geleenthede te skep vir jou vir al jou wings in die buitenkant en vir jou force om te score, so ja, as